dag aan met ons reeks om te sê ek is gelief. Nou, ek wil gou by jou hoor, jy wat nou laasweekie was, wie kan onthou van laasweek se preek? Wees en word. Wie sê? Wees en word. Wees? Wees. Ok, wie kan nog iets onthou wat vir jou getref het? Yes, jy hoor, ek denk op nou, jy weet uit die mense se kop. Ons gaan vandag praat oor wees geliefd en ons gaan kyk na geneeg. Nou as jy 'n Bybel het, dan kan jy plaai saam met my na 1 Johannes 4 vers 10. 1 Johannes 4 vers 10. Hy sê daarso: Hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n verzoening vir ons sondes. Baie mooi. Hierin is die liefde. Dis alhoof hy sê hierin is die liefde opgesom. Hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie. Want ek dink ons liefde kom te kort. Ons kan nie werklik waar lief hê soos wat ons moet hê. Maar dat hy ons lief het en sy seun gestuur het as 'n verzoening vir ons sondes. Die belangrike ding waarmee ek vandag wil begin is om waarlik geliefd te wees en te eien. Om wat myne te maak is om eers te besef dat ons individueel gekies is en geneem is deur God. Dis hoekom hy daarso sê, ons het nie eers God lief gehad nie. Hy het ons eers lief gehad. Ons is gekies. Maar nou dadelik, so half kry jy so rilling in die sakkie ruggraat af. Want dan besef 'n mens ongelukkig kry 'n mens groepe wat eien dat hulle alleen gekies is. En hulle verkondig vanuit kerk preekstoele af dat ons is die enigstes wat gekies is. En as jy nie aan hierdie klap behoort nie, ek sê dit nou so, dan is jy nie gekies nie. Want jy moet hierdie klapreels gehoorsaam. Nou ek het nou die dag aan 'n groep op Facebook gaan myself by hierdie groep aanmeld. Nou hierdie groep is 'n surfgroep, maar met die veronderstelling van die ou se naam is Hoopbo, hy is die eerste, een van die eerste ouens wat surf begin het in Suid-Afrika. Hy was al van my Meisenberg. Nou vra hulle vir my 'n vraag. Hoe ken jy hierdie ou? Nou moet ek antwoord, nee, ek ken hom nog. Ken jy hom persoonlik? Ek kon nie persoonlik ken nie, want ek is nog nie so oud soos hy gewees nie. Maar ek ken hom, want ek het gehoor van hom. Dit. Ok, nou wag ek. Ek is in. Ok. Maar so maak ons ook met kerk. Hierdie groepe. Jy moet nou eers hierdie ingoetjies doen om deel te kan word. Maar hierso kom God en hy sê, om in te wees moet jy weet, ek het jou lief. Jy het nie lief gehad, ek het jou lief. Maar nou die probleem is, ons leef in 'n samelewing en die geskiedenis in die land is ook voor daarvan dat ons mense inklusief maak. Ons het mense gepolariseer volgens wie hulle is, wat hulle is en wat hulle doen. En as ons nie in hierdie prentjie pas nie, as kyk ons jou uit en ons sê jou sleg en ons maak jou sleg. Dis hoekom die land se toestand is wat hy is, asof hulle vir hier goed. Maar dink 'n bietjie terug toe jy jonger was. Nou dit was my groot storie. Nou vaar
was so graag wou deelneem aan baie goed. Nou val daar so elmo, my tyd was dit elmo. Nou sê deesdae is dit menslike beweegkind of something schools, né? Sê ek nou reg, MPK of some MP wat ook al. Maar my taal was dit elmo. Liggaamlike oefening. Nou as jy nou deelneem dat die onderwyser of wie ook al 'n ouens gekies, ek was nooit 'n leier wat ek gekies het nie. OK, kom. Janie, Koosie, kies jy vir jou maats. Nou, jy wil by die ou wees, want die is van die beste. Nou, verstaan jy, mag jy. Koosie, Pieter, Dani, Louis, en op die einde van die dag is dit, ek, nee, gaan jy nie maar waar jy wil, nee, ons is vol met jy, maar nou. En dan voel jy hierdie, ah, oh, jyne, dit was nie ek. En so gaan een mens aan in die lewe, en dan kom een mens in by werk, dan word iemand anders te gekies vir posposisie. Jy het so hard gewerk, jy het alles ingesit, jy het selfs teëgemaak vir die baas, en dan gaan kies jy waardig iemand anders te. Wat voel jy? Voel so verwerp, wat jy is nie ingesluit nie. En het is so een effect op jou leven. Dat het jou hele leven aanraak. Maar hierso, by God, wanneer God my kies, beteken dit nie dat ander uitgesluit is nie. Want as God my kies, dan kies hy my met gedagte dat iemand anders ook gekies moet word. Want so lief het God, ons pastoor het in ons tyd, want so lief het God, my maat het nog als my kleer, ek mag nou van nou 7-16 nie met ons sien. Want so lief het God vir Leon gehad, dat hy, sê wat hy sê nie, hy sê, wat so lief, het God die wereld gehad, elke liewe persoon is ingesluit. Het hy sy seun gesê, so dat elke keer gereken word. Ons is gekies, deur God, om radikaal anders te wees. Dis waar oor liefde vir God gaan. In plaas daarvan, dat ons ander uitsluit, moet ons op een plek wees, waar ons ander insluit. Gaan dan hier en maak disippels van al die nasies, maar wat doen om? En ek het het gehad in hier gemeente, pastoor, ons dit is een lekker gemeente, maar ons moet nie groter word nie. En ons moet nie dat een radio kardeel word van, nee. Jesus nooi ons en hy sê vir ons, gaan, omdat ek jou lief het, gaan vertel vir ander mense wat my liefde beteken. Maar jy sê ander probleem. Jy het ook ons het die doen nie, is omdat ons verstaan nie Godse liefde in ons levens nie, so ons kan dit nie gaan vertel vir ander mense. Nou sê vir my, Sunny, jy gaan in die kerk en jy moet in die, ja, maar, ek gaan net so nou wat, ek weet nie helemaal aan gaan nie. Want ons wil nie vir mense sê nie, wat ons verstaan, ons self nie. Want ons het nooit op een plek gekom, dat ons sê, Heere, openbaar die liefde aan my, so dat ek kan verstaan, ek is een geliefde van God nie. So ek beweeg nou my in, sy saal my die, nee. Nou hier is die groot geestelike uitdaging. En dit is, dat hy eerst na ons toe gekom het en aanvaar het, lang voordat ander mense ons gesien het, of aanvaar het, het God ons aanvaar
en ons ingevul, ek wil dit so sê, ingevul in hierdie lewe, sodat hy sy wil kan doen deur jou en hierdie heelal. Dit is hoe lief hy vir ons gehad het. Die rede hoekom jy vandag nog lewe en die sin en asemhaal, is omdat hy jou ingewil het om te lewe sodat jy sy wil kan doen in hierdie heelal. Die vraag vandag is net, hoe leef ek dit in 'n wêreld van verberging? Want jy sien, ons beleef elke dag verwerping. Ons beleef verwerping in ons samelewing. Ons beleef ons verwerping baie keer, my vrou sal nou baie genoeg sê, in verhouding, wat mense het gevoel dat ons moet afvaar word, gelief word, en ons beleef verwerping in ons werke. Ons beleef verwerping baie keer by ons vriende, en so kan ek aangaan. Maar die ding is dan net, hoe leef ek in 'n wêreld van verwerping? Nommer 1, wat ek dink, ons fokus moet wees, God. Want ons sal altyd deur mense teleeggestel word en verwerp word, en daarom moet ons onsself fokus het op, want God is liefde, so dat jy nie verwerp word, voel nie, maar dat jy altyd weet, God het gesê, ek het jou eers lief gehad, en daarom is jy geliefd. 2, omring jou met liefde. Nou doen jy dit, jy gaan soek, en jy is die een wat liefde gee. Dit is baie moeilik in hierdie tyd van die lewe. Wat mense raak al meer selfsugtig en doen wat hulle wil. Selfs op die pad. Moet ek 'n keuse kan maak, en dit is nie maklik nie, om eerder liefde uit te staal en te gee, as om mense te verwerp. Drie, my laaste een, leef afgesonderd. Dit beteken nie, jy moet nou een keer soos 'n kluise na, of soos 'n klooster, brap is nie soos 'n klooster, maar soos 'n klooster in klooster gaan, en ek gaan bly nie. Afgesonderd beteken, jy leef so, maak nie saak wat mense aan jou doen nie, jy sal nie laat dit jou beïnvloed nie, want jy weet wie jy is. Want jy is aan Christus. So, want die menslike natuur, die wêreldse natuur is natuurlik om jou te verwerp. Want hulle verstaan nie die liefde nie. Hulle sal nooit die liefde verstaan as hulle nie by God is nie. Daarom, jy wat by God is, moet afgesonderd leef, so dat die liefde jou kan bou en oplig en vorm, so dat wanneer jy met verwerping te doen het, dat jy nie sal beïnvloed nie. So dat as jy daar staan en hulle spanningkie kies, dit is ok, want ek weet ek is ok. En aangaan, want ek sê daar leef, die lewe gaan aan. En God het jou geroep om ingewil te wees in sy wêreld. Daar, wil ek afsluit, kan ek weet,
ek kan dit neem dat ek 'n geliefde van God is. Mag die Here jou ryklik sien as geliefde van God. Mag sy liefde jou omhels. Mag het om jou omring. Mag het jou optel. Mag het jou opbou. Mag het jou verder vat. Want dit is die liefde wat ons dryf in die wêreld. Heere, baie dankie vir die groot liefde. Liefde wat ons baie keer nie verstaan nie. Liefde wat ons lafhartig aanneem en lafhartig uitdeel. Help ons om te weet dat liefde van God my en elkeen insluit in hierdie grote prentjie waarna toe God ons geroep het. Help ons dat as daar verwerping is, as daar afjakking is, dat dit ons nie so sal beïnvloed nie, maar dat dit ons sal sterker maak omdat ons gegrond is in Jesus se liefde. Bid ek vandag, Here, as hier iemand hier is wat verwerp voel, wat eensaam voel, dat hy sal kom en hulle sal dit intrek en laat voel dat God is lief vir hulle. En dan sê ek vir baie dankie.